Goeienaand, ek is Johan Bester van Pretoria Noorderle Gemeente. Hartelijk welkom hier rondom Godse Woord. Vanaand kuier ons in die Bijbel uit Rigters 4 vers 1 tot 7. Die opskrif is Deborah. Na Eetse dood het die Israëlieten weer gedoen wat verkeerd is in die oor van die Heere. Die Heere het hulle oorgegee in die macht van koning Jabin van Kanaan, wat in Hazor geregeer het. Sisera uit Garoset Goyim was die hoof van Jabin se weermag. Hy het 900 eisterstrijdwaans gehad en hy het die Israëlieten vir 20 jaar onderdruk. Daarom het hulle tot die Heere geroep om hulp. In hierdie tyd was Deborah, die vrou van Lapidot, die leier van die Israëlieten. Sy was een profetes. Sy het altijd onder die Deborah palm in die Efraïmsberge tussen Rama en Bethel gesit. En die Israëlieten het daarin gekom, zodat sy hulle geskille kon bylee. Sy het vir Barak, seun van Abinoam, uit Kedes en Naftali laat roep en vir hom gesê, die Heere, die God van Israël, beveel jou, trek met 10.000 man uit Naftali en Zebulon op naar die Taborberg toe. Ek sal vir Sisera, die hoof van Jabin, sy leer, met sy strijdwaans en sy leer naar jou toe laat optrek, tot bij die Kison spruit, en ek sal hulle in jou mag oorgee. Medegeloofsreisigers, ek verstaan, daar is een natuurlijke diamantveld in een van die nationale parken in Arkansas in die VSA. Als jij daar een diamant zou optel, kan je dit maar voor jezelf houden. Ongelukkig is daar niet meer baie diamanten oor nie. Om een te vinden moet jij vroegochtend of laatmiddag daar wees, zodat die zon jou kan helpen om op ietsie blink teen een sekere hoek te skyn, zodat jij vir jou dalk een diamant kan optel. So dit is maar een wag en sien bezigheid. En dit laat mij denken aan wat hier met die volk Israël aan die gebeur is. Die onderdrukking van die Heere se mense was erg. Die machte rondom hulle was sterk en onverbiddelik. Maar hulle het dit oor hulle self gebring. Hulle is gewoonte misdadigers. So beskryf Rigters die mense wat die beloofde land binnengetrek het. Aan die einde van Joshua lees ons dat hulle bely dat hulle die Heere vir altyd sal dien. Nou sien en hoor ons geslag na geslag, gebied en na op gebied, het van die Heere al weggedwaal. Die versoekings van die beloofde land was net te groot. Daar was ondertrouwerij met mense wat ander gode aanbid het. Morele verval was aan die orde van die dag. En die Heere het nie hulle sonde oorgesien nie. Hier lei die mense nou al vir 20 jaar lang. Hulle het dus iets speciaal nodig gehad. Iets wat soos 'n diamant blink. In hulle swaar kry, roep hulle na die Heere om hulp. Daar die terugkeer, daar die nood, daar die gebede, is vir die Heere genoeg om weer lig te laat deurbreek. Op die pad tussen Jerusalem en Efraim, het die profetes Deborah onder een boom gesit. Dag na dag het mense na haar toe gekom. Sy het hulle gehelp om hulle geskille uit te sorteer. Sy was een baie wijse persoon. Haar reputatie was goed. Sy het gesag gehad. Sy het na die mense geluister. En so het sy baie verhale van swaar kry gehoor. Maar sy het nie net na mense geluister nie. Omdat sy profetes was, het sy ook oor die jare geleer om op Godse golflengte te wees. Hoe sy Godse stem gehoor het, weet ons nie.
maar sy het dag in en dag uit, van vroegoggend tot laatmiddag, gewag dat God, die son van Godse openbaring, op die woorde sal skyn wat sy moes meedeel. Toe kom die dag, God praat met haar, en sy boodskap is baie duidelik. Ek sal my mense red, sê God. Dit is die boodskap wat dwars deur die Bybel weer klink. Die Ou en die Nuwe Testament beklemtoon juis Godse genade. Selfs wanneer ons weens ons eie sonde in die diepste van elende beland, red God ons wat om aanroep. Al lyk die magte rondom ons te groot en duur die lyding baie jare, hoor God die gebed van mense wat uit die dieptes na hom roep. In Christus word die oorwinning by uitnemendheid aangekondig. Sy bediening as profeet verkondig dat hy sonde, dood en siekte oorwin. Hy is deur sy lewe, dood en opstanding 'n teken van hoop in ons gebroke wêreld. Deur sy opstanding waarborg hy 'n toekoms wat op die finale oorwinning sal uitloop oor alle leed wat die vyand ons wil aandoen. Debora wonder nie of sy reg gehoor het nie. Sy wonder nie of sy as profeet moet optree nie. Nee, in gehoorsaamheid aan God se stem maak sy God se wil sonder skroom bekend. So seker is sy van God se wil dat sy vir Barak laat roep en verseker dat die oorwinning sal behaal word. Daar is heelwat voorbeelde van profete wat die wil van God onverskrokke sonder vrees verkondig het. God gebruik menslike instrumente om sy oorwinning oor die magte rondom ons aan te kondig. Goddelike leierskap in gesinne, kerke en gemeenskappe is vandag uiters belangrik. Ja, ons het mense nodig wat met wysheid leiding gee. Ons het priesterlike pastors nodig wat mense in moeilike tye bystaan en rigting gee. Daar is egter nog iets wat ons nodiger het. Ons het leiers nodig wat die stem van God hoor en dit profeties sal oordra. Ons het mense nodig wat hoop kan bring in hopelose situasies. Maar daar is een voorvereiste. Profete praat nie hulle uit hulle eie uit nie. Hulle is spreekbuise van God. Paulus skryf die verkondiging van God se wil slegs kan gebeur wanneer ons op dieselfde golflengte as die Gees van God is. Wat ons verkondig, is die wysheid van God. Die verborge waarheid wat bedek was en wat God van ewigheid af vir ons voorbestem het tot ons ewige heerlikheid. Dit verkondig ons ook, nie net met geleerde woorde wat menslike wysheid getuig nie, maar met woorde wat die Gees van God ons leer. So verklaar ons geestelike dinge aan mense wat die Gees van God het. Wanneer ons dink oor die nood en die swaar kry van mense, moet ons onthou, God roep jou en my in 'n verhouding wat met hom saamwerk. Die Christelike geloof is inderdaad oor wat God in Christus vir elkeen van ons gedoen het en steeds doen. Onthou, ek en jy is nie net toeskouers nie. Ek en jy word geroep om te reageer. God sluit ons by sy planne in. God nooi ons uit om langs hom te kom sit en sy woord te leef. Kom ons bid saam. Ons troue Vader, Here, baie dankie vir hierdie wonderlike woord vanaand, wat ons kan leer dat
U nie net 'n ver af God is nie, maar dat U ons gebede en smekinge hoor, dat U ons noodhulpkrete hoor. Ja, Here, al het ons deur ons eie toedoen ver van U af beland, hoor U ons wanneer ons roep. En in Christus het U ons toekoms verseker. Help ons, Here, om aan U alleen gehoorsaam te wees en tydig en ontydig U woord nie net te vertel nie, maar te leef. O Here, skenk ons ook vanaand 'n goeie nagrus en wek ons môre met nuwe krag om waarlik U getroue getuies te wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vanaand saam met ons rondom God se woord gekuier het en net so 'n stukkie vir ons gemeentelede hier in Pretoria. Ons begin eerskomende Sondag weer met in-persoon eredienste. En ons nooi jou uit om Sondagoggend 9:00 saam met ons die Here te loof en te prys vir sy wondergawes. Lekker slaap.